1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die leeuwag. Simba en sy dogter, Kiara, bewonder die sonopkoms. Van Leeurots af kan hulle die hele Afrika grasvlakte sien. Alles wat die son verlig, is deel van ons koninkryk, sê Simba vir Kiara. Eendag, wanneer jy koningin is, pas op, skree iemand. Doef, 'n vrug trek deur die lug en tref Simba op die neus. Jammer pa, roep Kion in die verbygaan. Die leeuwelpie en sy maats Boonga, 'n ratel, speel krummetartbal. Seuns, raas Simba. Kiara is vies oor die onderbreking. Sy herinner Kion daaraan dat sy opgelei word om eendag die leeukoningin te wees. En wat gaan jy eendag wees wanneer jy groot is, kleinboet? Terg sy. Gelukkig, antwoord Kion en kies die hasepad. Die twee beste maats jaag mekaar deur die grasvlakte. Die krummetartvrug rol oor 'n krans en beland in die ander land waar die gevaarlike hyenas woon. Verby is die spelletjie, sê Kion vir Boonga en hy loer oor die afgrond. Ek is nie bang nie, antwoord Boonga. Hy spring vreesloos in die kloof. Onmiddellik gryp die twee hyenas die ratel. Los my, skree Boonga en veg terug. Kion sien alles van bo af. Los hom, beveel hy. Die hyenas lag. 'n Bangbroek leeuwelpie. Ek sê los hom. En daarmee gee Kion 'n magtige brul. Bo in die wolke brul die magtige leeu's van ouds saam met hom. 'n Merk gloei op Kion se skouer. Die hyenas los Boonga net daar en hy klim die kraans rats uit. Die brul ekho tot by Leeurots. Rafiki, die wyse ou bobbejaan, glimlag vir Simba en sê, dis tyd. Toe Kion tuis kom, verwelkom Rafiki hom. Ons het jou hoor brul, sê hy. Dit is die brul van die voorvaders. Wanneer jy dit gebruik, brul Leeuland se magtige leeu's van ouds saam met jou. Nou moet jy leer van die leeuwag, vertel Rafiki. Die ou bobbejaan lei hom na 'n geheime plek onderaan Leeurots. Daar vertel rotstekeninge die verhaal van 'n span diere wat Leeuland beskerm het. Hulle was bekend as die leeuwag. Jou grootoom Skaar het ook die brulgawe gehad, verduidelik Simba. Maar hy wou van sy broer Mufasa ontslae raak sodat hy self die koning kon wees. Maar die leeuwag het geweier om vir Skaar te ondersteun en toe gebruik hy die brul om hulle te vernietig. Omdat Skaar die brul vir kwaad gebruik het, het hy sy gawe vir ewig verloor. Die brul is 'n baie magtige gawe, voeg Rafiki by. Wel, ek sal nooit so Skaar wees nie, verseker Kion hulle. Simba is bly om dit te hoor. Kion is nou die leier van die nuwe leeuwag en ook die vurigste dier in Leeuland. Maar hy het hulp nodig. Jy moet 'n span saamstel met die dapperste, vinnigste, sterkste en skerpsiendste, sê Simba vir Kion. Ek sal pa trots maak, beloof die welpie sy pa. Kion is opgewonde en senuweeagtig oor sy nuwe verantwoordelikheid. Hy besluit om sy maat Boonga, die dapperste dier wat hy ken, te nooi om by die leeuwag aan te sluit. Boonga is in ekstase. Ek kan nie wag om vir oom Timon en oom Pumbaa te vertel nie. 'n Aasvoël hoor toevallig hoe hulle praat. Boonga is verbaas toe sy aangename ooms nie in hulle skik is dat hy deel van die leeuwag gaan wees nie. Dit klink maar gevaarlik, sê Pumbaa bekommerd. Nog erger, Pumbaa, wys Timon uit. Dit klink na werk. Boonga oortuig sy ooms dat die leeuwag pret en opwindend sal wees. En hy haal hulle oor. Intussen het die aasvoël die nuus met die hyenas gedeel. Die hyena leier weet die leeuwag sal dit vir die ander landers moeilik maak om kos by Leeuland te steel. Hy beraam gou 'n plan. Ons val nou dadelik aan, nog voordat die leeuwag gereed is, en ons stroop soveel diere as moontlik. Die ander landers stem saam. Kion vra sy ander vriende om ook by die leeuwag aan te sluit. Elkeen het 'n spesiale talent. Onno, die wit reier, het die beste sig. Beste, die seekoei, is die sterkste. Die vinnigste is natuurlik Foelie, die jagluiperd. En daarom wil ek julle vra om die nuwe leeuwag te wees. Saam kan ons Leeuland beskerm en die lewesirkel bewaar, verduidelik Kion. Foelie is onseker. En is jy veronderstel om die dapperste te wees? Vra sy vir Kion. Wys hulle die bril, Kion, por Bunga aan. Kion wil sy vriende beïndruk. Hy asem diep in, maak sy mond oop en piep. Kion is verward. Is die bril weg? Simba arriveer om Kion se nuwe span te ontmoet. Hy is ontevrede. Daar is goeie leeu's wat vir die leeuwag bekwaam is, spreek hy die welpie aan. Dit is nie 'n speletjie vir jou en jou maats nie. Ek wil hê jy moet jou nuwe verantwoordelikheid baie meer ernstig opneem. Ek neem dit baie ernstig op, keer Kion. Kion is ontsteld. Dalk is hy nie gereed om die nuwe leeuwag te lei nie. Kion wil nie soos sy grootoom Skaar wees nie. Die bedrukte welpie stap alleen daar weg. Daar praat sy pappa met hom. Ja, Dit is Simba se pappa. Ja, Mufasa. Terwyl hy deur Leeuland stap, roep 'n stem hom. Die welpie kyk op en sien sy oupa, Mufasa, in die wolke verskyn. Die magtige leeu van ouds gee hom raad. Ek weet nie of pa my gaan toelaat om die leeuwag te lei nie, erken Kion. Simba is bekommerd, maar net omdat hy vir jou lief is, verduidelik Mufasa. Vertrou jouself, Kion. Die bril sal daar wees wanneer jy dit nodig het, en ek sal ook, sover as Leeuland strek. Net toe Mufasa se beeld verdwyn, hoor Kion vir Bunga skree. Die hyenas, hulle val die bokke aan. Kion roep sy vriende byeen. Wat daarvan as ons nie almal leeu's is nie, sê hy. Hy sit sy poot op elke nuwe spanlid. Ons is die leeuwag, skree hy. Kion verduidelik vinnig sy plan. Sover as Leeuland strek, sal die leeuwag wag staan, skree Kion. Die leeuwag storm na die grasvlakte om die bokke te gaan beskerm. Almal kan van Leeurots af sien hoe die leeuwag die hyenas verjaag. Sommer gou kan Onno rapporteer dat die bokke veilig is. Wonderlik, roep Kion uit. Hy wil die hyenas 'n les leer. Ons bewaar die lewesirkel, kondig Kion aan. Julle en julle soort is nie in Leeuland welkom nie. Nooit nie. Dit is die bril, juig Bunga. Hulle nou bang. Ja. Simba is baie trots op Kion en sy maats. Ek het jou gesê, Simba, hy is gereed, sê Rafiki. Dit is tyd. Simba en Kion weet Rafiki is reg. Dit is tyd vir die leeuwag. Hulle avonture saam het sopas begin. Fluit, fluit. My storie is uit.